Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Vanoggend gaan ons bietjie daaraan dink dat ons lewe eintlik maar 'n sirkel is wat ons voltooi. Ons lees so baie van die voedselkettings en ons lees so baie van die weerkettings in ons lewe is daar ook maar 'n sirkel, 'n volmaakte sirkel wat voltooi word wanneer ons die Here in ons lewe het. Nou, dit het my getref hoeveel sirkels daar in ons lewens is. Nikodemus moes dan by Jesus gehoor het, as jy nie weer gebore word nie, as jy nie weer uitkom waarvoor jy oorspronklik moet lewe nie, as ons aardse tentwoning hier opgerol word, keer die gees terug na waar hy vandaan kom, en so kan ons aangaan. Hoeveel keer is ons nie in sirkels van emosies nie? Die Israeliete het om die berg gesirkel, totdat God vir hulle gesê het, slaan nou op en trek vir 'n slag hier weg. Jy kan nie vergeet as jy nie die sirkel van vergifnis voltooi het nie, as jy nie daardie patroon in jou breek, wat aan mekaar en aan mekaar jou herinner aan dit wat sleg was nie. Die woord sê vir jou, hernie jou gedagtes. Is jou gedagtes net sirkelwoorde wat uit jou mond uitkom, net sirkels van jou handel en jou wandel, jou hele menswees net sirkels. Is leuns of waarheid die sirkel van jou lewe? Is dood of lewe spreek die sirkel in jou lewe? Vader wil so graag hê dat ons in die sirkel van oorvloed moet begin beweeg. En daarom gee hy sy woord, hy gee ons die sirkel, die versekering elke keer van net een antwoord. Daar is net Jesus, die weg, die waarheid. Daar is net een lewe, Jesus wat na hom toe is. Daar is net een geloof, een Here, een doop. God sien die einde van die begin af. Hy ken reeds die uitkoms van almal van ons lewens. En as ons regtig in die sirkel van oneindige vreugde wil lewe, wil vrede hê, moet ons hom begin ken in al ons weë. In die Passion Translation sê dit so goed in Proverbs 16 verse 1 to 3. Go ahead and make all your plans you want, but it's the Lord will ultimately direct your steps. We're all in love with our opinions, convinced they are correct. But the Lord is in the midst of us, testing and probing our every motive. Before you do anything, put your trust totally in God, not in yourself. Then every plan you make will succeed. Dan kan ek net sê dat jy sal weet dat jou besluite en jou paaie ook sal sirkel deur hemelse plekke, en dan sal jy hoor wat sy plan en wat sy raad vir jou is. Tyd om sirkels in die lewe te breek. Sirkels wat nie daar hoort nie, sirkels wat patrone is, wat jou aftrek, en om in die sirkel te kom van God se ewige liefde. Gebruik communion om in hierdie sirkel te kom, om aanhoudend lewe te spreek. Here, baie dankie dat U vir my voltooi het aan die kruis met U eie woorde. Dit is volbring. Dankie Jesus vir U bloed wat my volkome vrymaak. Dankie vir U voltooide woorde aan die kruis. Dit is volbring, dat U die sirkel vir my daar voltooi het vir my genesing, en dat ek in daardie sirkel kan kom vanoggend om te weet, ewig sal U woord bly staan. Amen.